Shalom, goeiemôre volk van Israel. Ek bring vanmôre vir julle woord. Dit is vandag die 4de Julie en dit is 2025, Vrydagmôre, 8:15. En ek bring vir julle die woord uit Matteus 5 vers 19. Elkeen dus wat een van die minste van hierdie gebooie breek, dis nou die boeke van Moses, Torah, en die mense so leer, sal die minste genoem word in die koninkryk van die hemele. Dis nou leraars van kerke wat Vader hier praat, wat julle nie wil leer van die gebooie van Moses nie. Dit staan alles in jou Nuwe Testament. Hy sê: maar elkeen van julle wat dit doen, die Torah, die wette van Moses, my Sabbat onderhouding, en dit leer, hy sal groot genoem word in die koninkryk van die hemele. Halleluja. Hy spreek in Matteus 5 vers 10. Salig is die wat vervolg word ter wille van die geregtigheid. Ja, mense, ons gaan vervolg word, ons wat die wette van Moses doen. Ja. Julle wat die wette najag, die geregtigheid. Hy sê: want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Halleluja. Hy sê: salig is julle wanneer die mense julle beledig en vervolg en valslik beskuldig en allerlei kwaad teen julle spreek. Hulle gaan kom en dit doen teen jou, want jy's wetties, sê hulle. Maar die woord sê vir jou ons moet die Torah doen. Die boeke van Moses. Johannes 5 vers 46 en 47. Ek sê dit so baie vir julle. En hier wys dit maar net weer uit in een van die boeke in die skrifte. Hy sê: maar verbly en verheug julle omdat julle loon groot is in die hemele. Halleluja. Want so het hulle die profete vervolg wat voor julle gewees het. Met ander woorde, hulle het die profete doodgemaak en vervolg. So sal hulle my en jou vervolg en ons wil doodmaak. Maar nou, die groot hand van Vader is met ons. Hy sê vir jou daar in Matteus 5 vers 14, julle is die lig van die wêreld. 'n Stad wat bo op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Met ander woorde, wanneer jy uitstaan en almal sien wie jy is, wie kan jou wegsteek? Want die lig van Vader is in jou. Mense gaan jou sien. Is dit nie wat die woord ons leer nie? Wat nie vir jou uitgewys word in kerke nie, maar vir hulle gaan dit net oor geld. Matteus 10 vers 8 het Vader gesê, verniet het julle ontvang, verniet sal jy die woord gee. Jou tiendes gaan nie na 'n man wat die woord verkondig nie. Nee, verkeerd. Jou tiendes moet gaan aan 'n arme en 'n weduwee. Jy moet goeie werke begin doen, want deur goeie werke kan jy selfs gered word. So wat ek vir julle bring vandag is, my volk, gaan doen goeie werke. Vat jou tiendes, gaan gee dit aan 'n arme en 'n weduwee. En kyk hoe groot is jou seëninge wat kom. Nie jou tiendes vir 'n man gee wat die woord verkondig. As jy dit doen, doen dit uit liefde. Doen dit vir Vader uit sy woord. Daarom sien ek die kerke, die mense is vol. Hulle kan 3, 4 keer vakansies gaan hou. Lekker. Kom ons doen hierdie woord in liefde en verkondig die waarheid aan die volk. Want dit is hoe Vader ons liefhet. Hy het sy enige gebore seun gestuur om vir ons te sterwe, om vir ons te wys hoe om in sy liefde te wandel. Mag julle almal 'n geseënde dag hê. Shalom. My naam is Frikkie Roubach. Julle kan my skakel by 064 9466 312. Shalom.